skop die naweek af met Mark Hayes vir 'n uitvoering van sy reis deur verskillende stadiums van sy musikale loopbaan. In 2010 was Mark in die VSA en terwyl hy by die Disney World was, het hy die American Idol Experience 'n verkorte dag lange weergawe van die TV-reeks gedoen, wat hy toe gewen het. Net daarna het hy die selfvertroue bymekaar geskraap om deel te neem aan die Suid-Afrikaanse Idols waar hy naaswenner was en moenie uitstel nie, bespreek vandag nog vir 'n onvergeetlike aand by die boer. Alle ouderdomme is welkom. Met die ekonomiese stand van sake in Suid-Afrika wil jy wys wees om die kuns van winskoopies te bemeester. As jy nog nie die vaardigheid het nie, is daar geen beter manier om te begin as by die 2016 Factory Shop Expo by die Kaapstadse Internasionale Konferensiesentrum tot Sondag die 31ste Julie. Hulle waarborg jou goeie kwaliteit van produkte met fabriekspryse. Vir elke kaartjie verkope gaan 'n persentasie na die Rooikruis Hospitaal, so kry jy kaartjies nou by die deur of op hulle webtuiste www.factoryx.co.za. Shiraz is 'n musiekgroep en speel instrumentele musiek geïnspireer deur verskeie lande oor die wêreld. Laat hulle unieke klanke jou neem op 'n musikale reis deur Ierland, Spanje, Afrika, die Midde-Ooste en Oos-Europa. Shiraz is bekend vir hulle energie en jy kan nie anders as om te wil dans en hande klap tydens hulle vertoning nie. Hulle word ondersteun deur 3 topsangers, onder meer die talentvolle Lee Scott, die nuwe popstem Hayley Clark en Dehan Von Sons van Afrikaans Herlaai. Kry nou jou kaartjies vir vanaand by die Atterbury Theater. By die boer die naweek is die Kaleidoskoop. Hulle is 'n Afrikaanse musiekgroep wat hul musiek uit 'n positiewe, realistiese oogpunt komponeer. Dis 'n broodnodige boodskap van hoop. Met kleurryke harmonieë en skerp polirytmiese akoestiese instrumente neem Kaleidoskoop 'n hele spektrum van musiekvorme aan. Kaleidoskoop laat jou deur hul selfgeskrewe Afrikaanse musiek as ook Engels covers anders na die kleure van liefde, menswees en die lewe kyk. Kom kyk saam met hulle deur die Kaleidoskoop by die boer die naweek. Morgens in Landbou Akademiese Opendag is 1 Augustus 2016 om 11:00. Dis die skool waar leerders weer kind kan word op die plaas en in die klas van die beste opleiding kry. Morgenson Landbou Akademie is 'n Afrikaanse mediumskool wat oor die volle spektrum van sy aktiwiteite beskaafde norme handhaaf. Morgenson Landbou Akademie spesialiseer in die volgende velde: akademie, landbou, tegnies en gasvryheidstudies. Hierdie lewensbenadering moet uiteindelik ook deel uitmaak van die toerusting waarmee die leerders die wêreld van volwassenheid sal aandurf. Akademie is hul hoogste prioriteit en kwartaalliks word die top 10 presteerders uit die hoërskool sowel as die laerskool aangewys. Morgenson Landbou Akademie se opendag is 1 Augustus 2016 om 11:00. Vir meer navraag gaan gerus op hulle webtuiste www.hsmorgenson.co.za.